Ik het nou nog, al doe ik het zo lang als altijd mensen wat mij. Zo met nou die dag vraag aan die van mij. Eddie, wat maak je nou? Ik zei, nee, ik speel gegen. Hij zei, oh, nou, maar nou, wanneer ga je nou een rechte week krijgen? Yo. Welcome to Make Art, the podcast that helps creatives get creative. Our community of entrepreneurs will show you how to turn your passion into a sustainable income-generating endeavor. Broadcasting from Cape Town, South Africa, here's your host, Jerome Rix. Hallo vrienden, dit is Make Art. Dit is alweer die podcast wat vir jou probeer hopelijk inspireer om jou eie ding te doen, om jou creativiteit in te span op so'n manier dat het vir homself sorg. Ek gebruik altyd die voorbeeld, as jy verf, jy is een skilder en jy wil verf, jy weet, daar die materiale kos geld, canvases kos geld, kwasse kos geld, verf kos geld, hoekom moet jy uit jou eie sak uitkom? Is daar nie een manier dalk, wat een mens jy, kunst wat jy beoefen, kan inspan, sodat hy ten minste vir homself betaal nie. En dan natuurlijk is die eerste prijs, hy betaal meer as vir homself, en jy weet, die sukses verveel jou, en jy moet lomp mense aanstel om die geld te tel, en, maar ons hoop om jou genoegsaam te inspireer, dat jy daarom jou kreativiteit so kan inspan weer eens, sodat hy vir homself sorg. Ek het vanavond hier saam met my wereldberoemde gitaarspeler, stichter van die Strings Academy Musiek School, Eddie Strings. Eddie, welkom. Hallo, dankie Jerome, dat jy vir my hier het. Jo, is lekker om jou hier te eet, man. Asse, dankie. Ek voel baie welkom. Dis maar net omdat jy welkom is. Ja, oh ja, altyd. Net so'n disclaimer vir ons luisteraars. Adele het nou vir ons bakkies roomys gebring hierso. Lieflik. Ja, so as jy nou hoor die... Ja, wees asseblief geduldig met ons. Ons eet maar net 'n bietjie ice cream. Toch te lekker. Eddie, ek is baie nieuwsgierig. Wie vanmiddag, dink ek, ons kom eindelijk al een tykje aan, ons het 2018, toe ons eerste show saam gespeel, en so was ons maar net aan en af, was ons in contact, jy het vir een tykje in Dubai gaan speel, en jy weet die rest van die wereld verken, soos ek sê, wereld beroemd moes. Skoon my, oké. Eddie, ons bevind ons nou in een COVID situasie, die klimaat is van so'n aard, dat het is moeilik om te beplan van morgen, het is moeilik om shows te host, het is moeilik om live goed te doen. Wat maak die gigging muso nou met homself? Oké, as ek van die een punt af moet sê, as ek letterlik niks, kos hier is niks om te doen nie. En ons sien het dageliks laat mense en musicians vooral sikkel, want ons is van die laaste mense wat achtergekyk word dier die regering is, because ons letterlijk word die gesien nie, en because ons werk vir ons self, ons betaal die taxi, ons is basically, soos van die map af, soos sê, ons is heel te onder die rij daar, ja, hulle hoor vir ons, maar hulle sien ons, yeah, you know what I mean? So, daar is die een kant van die coin, en ons sikkel beskrikkelijk, maar daar is ook een ander side, wat hier in die tyd, wat baie musicians en ek vooral ook met iets anders gekultiveerd en getraai om te doen in hierdie tyd, because ek besef dat ons het meer as net een talent, of het nou is om te sing en te dans, of net gitaar te speel en jy kan goed praat, of whatever die case, maar jy het meer as een talent. As jy moet redelijk wat diep in jouself, ek sal jy sien dat jy het meer as een talent, en die tyd het vir my soos een wake-up call gewees, om te besef wat kyk, dat is meer as een ding wat ek kan doen, en so, ek het redelijk waar gesit dag en nacht, om te kyk, wat is daar wat Eddie nog goed in is, right? En toe beginne, besef ek dat ek is lief, om vir mense te deel in terms van muziek, ek hou van te deel in terms van wat ek ken, my knowledge, al die experience wat ek opgetel het, ek hou van het om saam mense te deel, en dit is een manier hoe Strings Academy, die online version van Strings Academy begin het, omdat ons nie kan physical contact gehad het, het ek maar besluit om online klasse op te set, en mense kan saam my sessions het op Skype, op Zoom, of whatever die case, ek kan ook vir jou lessons stuur,
of Google Drive, whatever the case may be, maar ons doen dit online, ons doen dit fysiek op mekaar nie. En wow, dit is 'n groot, groot learning en experience vir my gewees in hierdie tyd. En ja, ons doen dit nog altyd. So dit is net om 'n bietjie breër te kyk. Mm-hmm. As wat hy al ingewoond is en buiten die gewoonde te kyk. Ek dink in fact, ek dink vroeger by myself, wat is Eddie se superpower, man? Want mense sou dink, dis die obvious ding, dis gitaar speel. Maar ek dink in fact, jou superpower is dat jy die vermoë het om terug te stap, jy weet, een stap of twee agteruit te vat en net een situasie op te som. En ons het vroeger daarvan gepraat, waar jy het musikale direksie gegee by twee van my shows, en jy is daar al waar die rest van die band is gefokus, ek definitief is gefokus op, jy, waar moet ek inkom, ok, na die tweede intro, as die ou op die klavier so maak, yeah, dan kom ek in, maar jy is die een wat kyk na die hele prentjie, en kyk na, yes, hoe gaan die gehoor dit inneem, en hoe gaan die gehoor dit ontvang, en ek sien dit in die praktyk in jou lewe ook nou, waar jy het een situasie gehad, waar ek dink jy hoofsaaklik het jy inkomste gekry, uit show speel en die smeer, en nou moes jy weer een stap of twee net achteruitvat en die situasie opsom en kyk wat is volgende vir Eddie, en ek denk dis eindelijk wat jy goed doen, as jy die visie man, die ja, visie. Kyk, vir my was het meer soos ek voel like vir elke setback, dit is a comeback, right? So vir my personally het ek gevoel soos, ja, ons allemaal het een setback gehad, but wat is jou response, man? Wat is die ding wat vir jou gaan dan vat, ja, ek het die situasie nou, ons word allemaal dagelijks gefaced met verskillende probleme in ons leven, en ek denk, omdat ek van so'n aard al, ek het getravel, ja, soos jy sê, ek het getravel, ek speel al vir jare al, en my ding was altijd net buiten kan die scene, en as ek praat van die scene, dan, hier in die Kaap, as mens a certain, you know, die elite groep, en dan heb jy die mense wat, buitenkant die groep werk. Nou, ek is buitenkant die groep. en is moeiliker om het buitenkant te maak, because, kyk, jou circle is kleiner, en... Die ouwens in die groep kyk moes echt in mekaar. You know what I mean? So, jy is basically, jy doen het alleen nie alleen nie, but, ja, jy het minder help. So, jy moet meer dinge op jou eie doen, en dit is maar hoe ek my ding gedoen het, en soos die mense, jy hassel maar. En met die culture, ek dink, en dit is wat die mense eindelijk mees, en die mense wat minder relied op mense om jou te help, is gewoon jouself uit die ding uitwerk en is gewoon jouself, as jy vind a way uit om die circumstance wat jy currently is, hoe kom ons uit, en ek denk, die het vir my gehelp om die COVID situation te vat en te kyk op een kan, ja, dit is wat is om gefeest is, maar wat is die ander kant van het? En die ander kant vir my was begin online school en even vir my om myself ook verder te gaan educate in terms van ek wil meer weet van hoe meer ek weet, hoe meer kan ek gee, en vir my om van 'n plek soos Bella af te kom, right? Extension 13, vir my, daar was die rarig die goed is voor my gesit hier. Het was net, jy speel sokka, of jy is goed in jou studies, of whatever, maar vir my, voor ek muziek gevind het, is daar niks wat sens maak in my leven nie, right? En die tyd toe ek muziek vind, toe vind ek myself. En die muziek het ek ook vir Jesus aangeneem. So, muziek beteken actually baie, en ek denk, as baie mense, wat nog hier is, weet dat, kyk, hulle calling is in muziekie, because jy sien het die alle dag voor jou nie, is iets soos wat taboe is, because mense is altyd net, jy moet werk, jy moet huis toe kry. Ek het nou nog, al doen ek het so lang, as altyd mense wat my, so met nou die dag gevraag aan die vir my, Eddie, wat maak jy nou? Ek sê, nee, ek speel gig, en hy sê, oh, nou man, wanneer ga jy nou rechte week kry? ek het, jo, en, ja, vir een oomblik is ek, okay, but ek doen actually okay, you know, but dit is hoe mense se persepsie is, en dit is wat ek weer besef, want kyk, mense se persepsie is different, because ons wat creatives is, ons wat in die arts is, ons, ek weet die struggle wat het verwees, toe ek my ma gesê het, ek wil muziek doen for a living, it's like, ek gaan nie geld maak, ek gaan nie dit maak, maar recht, ons de passie gaat, en ek denk, daar is soveel mense wat sit met een talent en een passie,
Maar hulle weet nie altyd hoe om hy te cultivate. En ons is ek en jy, wat we are walking the walk, right? So ons wil iets achterlos en ons wil in terms van help om my pad makkeliker te maak vir hulle wat achterna ons kom. En denk, dit is een van die dinge wat ek wil doen met Stillings Academy, om waar dit vir my miskien 1 jaar gevat het om 2 kurses te leer, wil ek nou vir die next persoon 5 kurses leer in 1 jaar. We zijn met dit aan te sê. So dit is my hele gedachte en my hele thinking behind Stillings Academy en wat ek nou mee volgende toe sê in die tyd, of hoe noem hulle, die volgende die next phase van my leven. Ja. Dat is die woord. Okay, so jy is nou klaar met tour en die wereld oor, en jy wil nou focus op die academy, ja, op die school. Because ek voel ek het nou al gesien al wat is daar om te gesien het overseas. En kijk, is normaal, jy doen jou contract vir 6 maanden op die tijd, vir 7 maanden, vir 11 maanden op die tijd, en jy kom huis en jy verdien geld. En dis is 'n cycle, right? Jy raak gewoond aan met enige iets. Hoe meer jy doen, hoe meer gewoond raak jy aan het. Later raak het nie meer exciting nie, because jy weet nou al, jy gaan in 'n plane vlieg, jy kom maar, whatever. En later dan voel het vir jou soos is dat beginnen nou zwaarder te raak, want jou kinders raak groter, en is raak nog meer zwaarder om te gaan, right? So vir my was het altijd, okay, ek geweet dat ek aan 'n punt kom waar ek gaan nie wil meer travelen, because toe ek begin redig travel, toe is my seun nie gebore nie, ek was hier vir sy geboorte nie. En dit is een van die swaarste dinge wat ek ooit kon gedoen het, maar ek moet het gedoen het, omdat, soos ek gepraat nou, die circle, ek was buitenkant die circle, so ek moet het gedoen het, right? Maar dit is een ervaring gewees, en dit is besluit wat ek gedoen het, en vir my familie so, want het was belangrik, en ons het nodig gehad, so dis ook om ek het gedoen het, ek is nie spuit, ek het gedoen nie, maar nou voel ek, hy raak groot, en ek wil graag part wees van, die journey, right, van sy leven, om vir hom te wees, dis die way, right, ek is sy pa, so, dis een van die dinge wat my encourage, en vir my, wie en dat dit in respect genoem het, en sê, ek wil actually by die huis wees, so wat kan ek doen by die huis, besides die normale ding, ons allemaal speel nog, gigs of speel, ja, ek nou dat sal met jou gedoen, droom, en dit was amazing, jo, ek right? Het was amazing, en ons kyk uit vir nog, ja. Right? So, daar is die goede, so, you know, is almost famous, so ek speel met jou, want alles groot gelde, right, so, dat is een van die goede wat dit doen, maar besides dat, jy moet jouself, so te sê, jy moet jou hand in baie dinge het, en besides Strings Academy, werk ek ook part-time, by Every Nation North, is a kerk, ek werk part-time aan so, en dan het ek my merchandise wat ek verkoop, you know, en Strings Academy apparel, soos baie dinge wat die mens in die tyd in geleer het, wat ek nog nooit ooit, en is die mooiste van alles het was geboorte gegee in 'n droë tyd, in 'n tyd wat gelyk het soos niks kan gebeur nie. Alles in my basis in die tyd gewees. Wow. So, I think there's something to be said about that. So, jy floreer nou in 'n tyd waar ander mense sukkel en musikante het 0 inkomste en skielik, jy oorleef jy net die... Kom ek sê jou net iets, en ek sê het die in 'n boastful manier, but in die tyd, ek het meer gemaakt en meer ingebring finance-wise as wat ek ingebring het voor lockdown. En wow. Vir my is het, dit is redig waar, nummer 1, ons sê dankbaar, ons dankie vir die Here, vir die geleentheid, maar ons besef ook dat, kyk, as jy 'n drive het en jy is gefors in die corner, like to say, dan, you say it's a strong that survive, en ek dink, in die tyd het in my weer gewys dat, wie ek is, as 'n mens, en my vermoë om te veg, wanneer dit lyk soos jy in 'n hoekie gedruk word, jy kan nie uit die, en as die lig wat jy sien nie, want kyk, ons het vir die tyd hier gaan, wat daar niks was nie, en jy moet geveg het, right? En die mense wat jy sien veg, is die mense wat constant geblei het, maar ek sê, wat die circumstances was nie, wat hulle iets anders gesien, you know, hulle die situasie gesien nie, maar hulle het, you know, hulle gesien wat ons uit het kan kry, so ek denk, ek is altyd die optimist,
Ik zie altijd de brighte side of life. En ik denk dat hij altijd een negatieve ding. Maar mensen altijd, hey, je moet een slag iets anders ook raak zien. Maar in een manier, dat is hoe mij zijn gehouden. Omdat ik heb gezien met COVID, wat ik heb gezien. Wat kon die tijd voor mij doen om in je kamer te wees of in je huis te wees voor een lang tijd. Hoe kan ik productief wees, you know. Ik heb beginnen, ik is lief om met bands te spelen. Maar ik heb weer beginnen besef, ja, ik kan niet spelen. Er is niemand om samen te spelen. Zo, so, wat ga ik doen? En ik begin live arrangements uitzet van mijn favorite songs. Nice. Net op akoestiek gitaar. En toen begin ik leer ik, maar ik is echt lief om alleen te spelen. Zo, so, ik niet eigenlijk. En dan ook, so, dat is nou iets wat in mijn cultuur gecultiveerd in die tijd. En hopelijk in de loop van die jaar release ik een album. Exciting, ik, you yes, Edie. Yep, knock on wood. Yeah. So, hopelijk release ik mijn eerste EP die jaar en ik is bij excited voor. Maar dit is alles wat in lockdown weer gebeurd, you know. So ja, yeah, lockdown was amazing. Was amazing. Sorry om het zo te zeggen, maar ja, yeah, yeah, was amazing. Ja, yeah, maar jij zei nou, sorry om zo te zeggen, soms voel ik scam. As, oh, jy weet, mense praat, oh, yeah, oh, jy weet, my inkomste is nou verminder, en is dit, en is dat, en ek verstaan dat. Maar soms voel ek skaam om te sê, joh, maar dit gaan goed, man. Jy weet, maar een mens moet het own, want as het goed gaan, dan gaan het goed. Denk, ons nou nie vir jou liggen. Ek gaan nie liggen sê, my gaan ook sleg, joh. Joh, ek gaan sleg, ja. Jy het saam, joh, en dan bereis, die KFC, as jy van na bereis kom. Ja, maar ja, jy maak een goeie punt, because omdat ek baie vrienden het wat in die scene is, wat in die muziek scene is, en wat musicians is, voltijds musicians is, kan ik zien die struggle, right? En dat maakt me soms sad, en ik wil je altijd praten, soms de telefoon, ik wil je altijd optellen, want het is like, joh, dan gaat mijn vrouw, hoe gaat het met jou? En dan moet je willen zeggen, hoe gaat het? En hulle sê vir jou, hoe gaat het met hulle? En, you know, daar zit altijd, jy voel in a way slecht, dat jy kan nie meer doen om hulle te helpen. Maar ja, as ek maar net, ek weet nie eintlik wat is, hoe, om het te beskryf, want ek het altyd die conversations met my vrienden, en hoe sit het in een, you know, hoe, en som van hulle wil hulle mind change, die, like in terms van, like, ons die conversations gaat voorheen, is like, awesome musicians, en speciaal, omdat het, ek van die culture is, you know, ons is so one track minded, because het gaat net oor, ja, ek is talentvol, ik ken al die leaks doen en whatever. Mensen boeken mij, ik ken het geek en dat is het. Dat is waar het blij. Ik is een musician. En ik is ook proud wie feit dat ik een musician is, right? En dat is een mooie ding. Maar wat is next, right? Yeah, wat yeah, is, yeah, wat yeah, is die volgende stap? Because ons kan niet net blij daar wat is geweest. Imagine, een simpel voorbeeld, as jy moet misschien, as KFC, wat begin as, KFC moet gebleven net, en in een plek, hulle het die gefranchise, ons sal nie vandag KFC geëet het. Ons sal nie geweet het, ons sal nie geweet van KFC nie, because as die owner van KFC net geblei, ek het die een winkel, en dit is waar gaan blij, ek is goed om hoene te maak, en die hoene gaan net hier blij, hy gaan nie, hulle gaan nie die dubbe hoenekie kree nie, hulle gaan nie, right? Ja. Ek bestaan nie wat jy trouwens sê, so vir my, dit is wat ek draai by om, saam my vriendin in die deel is, like, you know, wat is het, you know, denk buiten die box. Ek bestaan hier, jy doen het al voor 40 jaar, ek bestaan hier, jy doen het al voor 30 jaar, maar nog altijd is nooit te laat om te kijken, wat is het, wat ek is, goed is, en wat is hy niks, you know, wat is hy ding, misschien praat jy goed, misschien lyk jy goed, misschien is hy, kan hy gaan voor Edwards, you know, dat is die goede wat ons nou van gepraat het, maar dit is al die goede wat ek nou weer belangen stel, because, daar is soveel aan buiten, wat ons net, ons tap net die iceberg, like die boeste paard, en nou has soveel meer, hoe af waar jy gaan, en hoe meer jy gaan indiek, en gaan uitvinden, en gaan lees, en gaan vinden uit wat is daar nog, en doen in die aas, al wil jy nie een normale werk vat, ek sê nie gaan vatte werk, of wat even nie, maar daar is soveel meer om te doen binnen in die aas, en productie, jy kan een cameraman, jy kan foto's, daar is soveel goedkies wat jy kan doen, nog altijd creative is, en nog altijd die passie gebruik wat jy het, you know? So, ja. Yeah. Ja, yeah, jy het opties basis. Klop. Maar ek like wat jy sê, dat jy wens jy kon meer doen om hierdie ouwens te help. Vir my is die boodskap wat jy kry by jou, is dat
Niemand kan vir jou help, man. Jy moet jouself help. Mm. Want, en net so kan jy ook hier die volgende ou help, want jy is besig om jouself te help. Jy weet, jy het een gesin, jy het een vrou, jy het kinders. Yeah. Yeah. So jy moet die situasie moet jy nou uitsoort. En die volgende ou, ek vind, ek weet nie of jy met baie ouens te doen het, wat hulle wag op die staat, man. Jy weet, daar gaan een verlichtingspakket kom, daar gaan een stimuluspakket kom, en dan gaan ons nou lekker... Third wave, lekker, ons gaan eet van die, dat is een stimuluspakket, mens kan aanzoek doen en die. Maar ek denk, die ouwens wat ek sien persoonlik, en ek sal jou opinie like rondom dit, persoonlik die ouwens wat ek sien wat suksesvol is in hierdie tyd, en iets laat gebeur, is ouwens wat iets maak gebeur vir hulle self, en die ouwens wat sit en weg, vir kykie, wanneer gaan die staat, of wanneer gaan... hierdie, jy nog van die organisatie intree met hulp en met geld. Mm. Ja, kyk, ek sien het baie en ja, ek krijg dageliks forums oor relief packages en die organisatie gee dit en die en vir my het het later aan so geraak dat ek eens meer erg het aankyk hier, because ek besef, kyk, daar is ander ouwens wat het meer nodig het en wat actually, you know, wat kon doen met het, maar omdat ons so, ons sekte is baie, baie andenaries, en is baie, is ook so babakie, you know, al is muziek, mense, so hoor het, ons sien het, ons, daar is performers, daar is clubs wat ben het. Die maar talent is op een level. Is op een level. Maar die administratie, die structuren. Ja, van het, en dit is iets wat ons baie gelek het, en ja, daar is nou iets uit, for musicians, but is in so'n tyd waar, you know, is baie swaar om iets te laat begin, because daar moet trust gebouw word, en hoe bouw jy die trust, is net na tyd, en dit sien die persoon te werken. So, ek sien maar, daar gebeur baie dinge, maar wat ek jou ook kan sê, is in terms van die finance, like, soos jy sê, as jy gaan wacht op het, en daar is ook een culture van musicians, like, en wat ek weet, because ek was een van hulle, so dis kom ek kan praat, right, van, is fijn man, ek weet hy, hulle gaan my boek, of ek speel met die band, hulle gaan vir my, ek weet hy, moet ek kiek weer op die man, you know, so is fijn. Maar as jy gaan continue in die trend, en net, jy moet nie op bakkie hand staan, soos hulle sê, as jy bakkie hand gaan staan, soms daar gaan niks inval man, totdat jy nie hand gaan omdraai, en gaan vat, you know, wat jy wil heen nie, you know, en as jy die gaan doen, dan ga jy beëindig van dag sien, wat jy, okay, ek het nooit gebied, hy is binnen in my nie, ja, ek weet, ons allemaal is nie goed om te praat, ons allemaal is nie goed om te maak het, en dinge doen, of jou eie saus te reel, of whatever nie, but, daar is baie mense rondom jou, in jou cirkel al klaar, wat baie van die talente het al. En jy is goed in iets, man, jy is goed, iets. Exactly, en dat is een simpel voorbeeld, soos ek weet, ek haat nie van geld te praat, met musicians, of even met as ek so event het, moet nie saam my van geld praat, ek moet sê, ja, sê my wil gaan ek kry, maar ek hou nie van negotiate, because ek gaan al die laagste prijs gee. Ek is nou anders, right, ek kry vir jammer, hulle moet my nie sê, kijk jy, die neem, die wind maak nie so baie geld, ek nou, geef my, wat jy, ja, ek gaan dit uit, ek kan nie laat mense dit hoor van jou nie. Ja, ja, maar kijk, is honest, en ek besef, dat is iets wat ek van hou doen nie, so wat ek dan maak is, ek het een ander vriend, ons het een band, so, ek weet, hy is goed om nie gauw sê, as hy nie gauw sê, weet ek, ons krijg altijd top dollar. So, wat ek maak dan, al kontak die mense vir my, ek stuur vir hulle na hom toe. En ek weet altijd, ek daar vertrouw in hom, hy gaan recht nie gauw sê, so, sy moet begin jou strengths lek en sê, ek is goed aan die, en sy het mense rondom jou, wat het kan doen. So, hy doen het, perfect. En ek laat hy doen, en daar gaan ek, en daar is ons allemaal gelukkig. Right, so daar is soveel mense rondom jou wat jy kan draw van alle resources af, right? Nice. En, you know, en iets maken van, you know, whatever. Dat is een lekker praktische stap. Ek sit en doen een audit van jou netwerk. Mm. Ek ken die ouwens, en hierdie ouwe is goed in dit, en hierdie ouwe is goed in dit, en so, het een ouwe kind of opsomming van, wat kan ek doen persoonlijk, en wat kan my netwerk doen? En dis vir jou vertrekpunt. Ek like dat, dis een baie praktiese punt, van ons wat miskien wonder, waar begin ek, en wat doen ek. Edie, ons praat vroeger, ek persoonlik begin sien nou op Facebook en op Instagram en so, die flyers kom nou weer uit, daar is nou weer events hier en daar,
En ek sien, ek hoor van ouens wat, hulle wacht vir die venue om oop te gaan, hulle wacht vir die venue om oop te gaan, sodat dinge, kom ek sê maar, sodat dinge weer kan terugkeer soos wat het was, man. Daar is half daarie verwachting, nie half nie, sieke maar heeltemaal daarie verwachting, dat ek moet net dit, die tyd moet ek net oorleef. En dan gaan dinge terugkeer, en dan gaan ek korreit wees. Ek sal like om te hoor, Eddie, wat is jou opinie rondom die siening van die toedoen van sake op die oomblik? Wat is jou opinie? En hoe voel jy oor dit? Nummer 1 is, ek weet dat dinge gaan nooit weer dieselfde wees. Hy is feite. Het gaan nooit weer dieselfde wees. Nummer 1, hoekom, just imagine, sy is in die industrie, jou winkelkie of jou klap is toe, van 9-8 maanden, right? Jy maak weer oop, die government sê, hier gaat ons, jy kree een ban in. Remember, jy het die geld gemaakt in die tapie? Normally, as ons betaal geword het, dan word ons halfpad van die kook iets betaal, so as doortekings en wat hulle maak in die bars as well, right? Dat is wat jou geld opmaak vir die aand. En soms is hy geld, hulle is bezig om jy bands geel al direct weer die week al te collect al, elke aand wanneer hulle oop is, okay, dit is vir die band, dit is vir die band, einde van die week, ons het nou soveel, dat is wat ons vir die band gegeven, en ons het nou al klaar gecollect oor een aantal, daar, right? Ja. Maak makkelijker, is die band uitgesoot, vir die week, so nou kan ons die band voort, maar nou kom jy bij een plek, hulle was toe vir 8-9 maanden, was weer oop, was die volle capacity nie, hulle kan halfte van die weekie alcohol verkoopie. You know what I mean? Nou kom jy in, nou expect jy om, sê as jy 600 rand gekry het, vir een set, voor lockdown. Jy kom nou, jy expect nou om 600 rand te kry, maar jy kan nie kry nie, because as jy sê jou de inkomste, wat voor lockdown gebeur, because jy het basis, moet hulle weer kryp, net soos jy kryp, as baie bezighede wat moet weer kryp, so nou wat gebeur? Die band vir haar minder. Of ons kat, of veel mense, en ons kat in die kwaliteit van wat is, van nou, wat is een 4-piece band, of dit is een 3-piece, of dit is een 2-piece band. Dan is hier die selde, right? So, nou gaan ons allemaal saffer, daar is nou mense wat weer so in die werk sit, en op die oomlik, so wat ons sien, het kan gaan, dit is, ek sien nou die dag weer, advertisement vir doortekings, gig. En ek besef, like, hoe kan ons nog dit doen aan ons self, because, ons weet die outcome van die mense, hy kan net 50 mense in die event is, ons weet mense wil hier eindelijk uitkom nie, so ons kan expect 10, ons weet die, maar die guys is so desperate vir die bykie lig, you know, hulle sal enig iets vat, en dit is waar ons al die tyd geexploit gewees het, al die tyd, en is nou nog meer, because die ouwens is meer honger, en hulle soek die bykie lig, wat ek nou van gepraat het, so nou koos ek klap ouwne, jong, ek kan jy net dat gie X, Y en Z kom speel. Ek het al gehoor al van clubs en venues wat die mense betaal het met een meal. Wow. Jy go speel, ek geef jou een steak. Shoo. En is jy trikkie aan zwaar, hoor? Ek sê vir jou, so jy gaan met al jou koop en al jou gear, jy gaan speel en dan krijg jy een steak. En een bier. Sê tjere heb ek ook die bier. So, denk net aan, you know, so, dis kom ek sê, die conversation wat ons het, is actually baie belangrik, in terms van, jy moet kan evolve, man, en, as a saying wat sê, like, as jy nie evolve, jy ga jy dood, right, because, jy kan nie jaar in jaar uit die sea op die ding doen, jy moet nie evolve, right, of maak jy saak in wat het is, jy, try net om die jaar iets different te doen wat jy die vorige jaar gewees het. As jy so geloop het, met jou een voet voor, linke voet voor, try met die rechte voet voor te loop. Ek hoop dan week. Right, daarop, as die week cool. Maar ek het daar iets getry. Ek getry is niets vir die jaar, right? Simpel voorbeeld. Toe jy baie praktiese punte het ons nou aangehaal, nie? Eerstens het jy gesê, dat ek kan by myself introspeksie doen, ek kan denk aan, waarvoor anders is ek lief, behalve muziek, of wat dat verwant is aan muziek, buiten vir live speel nou by shows, en dan het ons gepraat oor, a skills audit doen dalk, onder my netwerk, onder my vriende, wie is goed en wat, wat hy kan compliment, en so bou ek vir my span op,
en ons kan dinge laat gebeur. So, ek dink my volgende vraag is dan, wat sou jy sê? Jy het mos nou nie net oorleef, jy floreer nou op tans. Ongoing. Ja, yeah, ja. Yeah. To be continued. To be continued, ja. Yeah, die jaar gaan een groot jaar. Ja, yeah, amen. Wat sou jy sê is die top skills, die top kennis en vaardighede wat een ou moet aanleer? As ons nou praat van iemand wat probeer om te oorleef vandag. Kom ons begin eers daar. Voor jy kan loop moet jy nou kruip, het nou mooi gesê. Wat sou jy sê is die top skills wat daar die persoon moet het, die gigging musician vandag, wat besluit, kyk jy die gig story, ek gaan nie vir steek speel nie, ek gaan nie vir 200 rand speel, miskien, want dit is my petrol dekkie, wat die risiko dek van my hele pedalboard en goed, wat by die huis uit, of my 30,000 rand keyboard, wat ek nou by die huis uit by een venue, wat die is die risiko dek nie, ek probeer nou aan een goed dink, en wat sou jy sê is die top skills wat daar die persoon moet het? Die nummer 1, jy moet flexible wees. Dat is een van die main dinge. Because net een simpel voorbeeld, ek al wat voorbeelde maak, right? Soos ek het een band, right? Ek speel met een paar bands. Die een band is een 4-piece band, die ander band is een 3-piece band, en dan het ek ook myself, right? As Eddie wat een one-man band is. Ah, right? Okay. Ek wil nou vraag, is het dan een one-piece band? Is een one-man band? Een one-man band. Okay, get so, daar is 3 verskillende groepe wat ek 3 geleenthede het om inkomste te maak. So, wees flexible, wees able om te evolve in situations. Nummer 2 is, nou, dat is my wat ek die belangrijkste gevind het, weet hoe dinge werk, man. As het 'n editing program is, leer die editing program. Wees able om jouself te kan bemark, om jou eie postiekie te maak. Dat is super makkelijke goed daar buiten wat jy kan gebruik om jouself net basically soms moet die mens dinge laat groter lyk as wat het is, soos Eddie is, nou sit ek net een kwaai post, ek like, sit maar vir Eddie in een magazine, like Eddie in een magazine staan en die mens is like, wat Eddie wat daar gebeur met, nee, wat is net ek wat myself ingeëdit in een magazine, nou like Eddie so maar soos Eddie bezig is, right, but mense is attracted to iemand, kan ek sê, niemand, daar gaan niks kom van stille water nie. Sodra water beweeg is haar leven. Sodra jy besig is, sodra jy mense sien, jy is besig met iets, gaan mense belangstel om te sien, wat doen het. So constantly hou vir jou besig. Al sit jy video's op, kry vir jou, ek weet nie, like, allemaal sy phone kan deesdae video's maak, right? So sit jy self, dis iets wat ek in lockdown gedoen het, ek record myself speel, en ek sit het op elke week 1 keer, en het soveel aandag getrek, en soveel navraag, het mense na my toekom om te sê, kijk Eddie, but ek wil graag leer om dit te speel, gee klasse, en dit is waar het gegroeid het, you know, en so vir my is het, jy moet jouself buiten sit, so social media is key, in die geval, because mense moet, as hulle nie contact het aan jou nie, dan gaan jy, hulle gaan nie weet die jy bestaan nie, hulle gaan nie weet, as Eddie nie, because hulle sien nie, waar is Eddie nie, want Eddie, kyk ook maar net allemaal sy status. Eddie so, is enkele hy is daar, maar hy kyk. Hy kyk maar net, hy sit op die draad. Yeah. You know, so, wie is enkele involved in productive goede, you know, comment op ander musicians goede, right? Sê, man, kwaai, as jy hoef van iets wat iemand doen, mense te ding wat hulle sal voorbije ding scroll, al like hulle het, hulle scroll net voorbije ding. Ek, as ek van iets hou, ek like het, ek comment het, ek share het, morgen oomorgen sien hy iets wat hy van hou van my, en hy doen die selfde, hy like en hy share, right? So kry het ons hy community, so wees social media savvy. Hy is quite wow, nice. Hy is gevaarlik, guy. So trademark. Is, you know, yes, sas. So hy is een van die goede wat jy moet het, ook right, social media. En dan, ja, dis actually moet ek van die begin gesê het, maar ons allemaal geloof in higher power, right? Of ze nou in Allah, of ze nou in Buddha, of ze nou in Jesus geloof, whatever nie. So, die is my source. Like, Jesus is my source. En die is een wat ek sê, hy is almost my secret weapon. Maar, kyk, hy is secret weapon, allemaal weet eindelijk, hy is secret weapon, but is min wat het actually toepas, rarig waar, because, maar vir my is hy, die is my secret, hy is iets wat ek constantly doen, hy is iets wat ek elke dag doen, op my knie gaan, en bid, en sê, Here,
help my, give me my next dagse brood, give me my dagse brood, of whatever the case may be, net dankie. As even genoeg, you know, so connect to something that's, you know, jy moet kan glo, you know, en as ons God glo, ons glo dat, daar is, you know, ons sien nie situasie soos het nou as hy, maar ons try om te sien soos hy het sien. Hy sien nie vir Evie nou nie, hy sien vir Evie 30 jaar van nou af, hy het vir Evie geken, voor ek nog gebore gewees het. And so we have to look through God's eyes at ourselves, because ek dink hy is een van die swaarste dinge, wat ons ook doen, ons musicians is baie swaar op ons hart op onszelf, en ons deal met baie depression, right? En minderwaardigheid, probleme, you know, ek weet, ek het altijd gesukkel met my individuality en wie ik is as a mens en hoe ik voel myself, die way ik lyk as ik myself in die spiel kyk, right? So, om spiritual te wees, om spirituality te het, jy connect aan iets groter en jy sien jouself different as wat jy op die oomblik sien lyk. Because ek sien vir die room voor my, maar ek weet nie waar die room oor 5 jaar gaan wees, but you know, I'm believing and trusting and you know, and just seeing hoe die room praat, ja, nou, ek kan nogal vir die room sien, nogal daar, you know what I mean? So, dat is wat ons draai om te inwezen, you know, sien jouself groter as wat jy is, en hoe gebeur jy om te glo in iets groter as wat jy is. Ja, absoluut. Right? Ek denk wat jy daar noem is so belangrik, Eddie, dat ons moet kan koop. As creatives, as kunstenaars, ons moet kan koop of jy nou acteur is. Ek denk ons is binnen die kreatieve kunste en die beeldende kunste. Jy weet, ons is seker van die mees insecure mense. En jy het iets nodig om aan vast te hou as a coping mechanism. Ek, vir ons is het ons geloof, vir die volgende persoon is het miskien professionele hulp, dis iemand met wie jy praat, of dis een professionele persoon met wie jy praat, of jy is gelovig, maar jy praat nog steeds met iemand wat professioneel is op daardie vlak, net so dat jy kan koop met al die goed wat in die ronde gaan. Want jy praat van sociale media, wat, jy weet, dis belangrik, en mens moet jou, dis een manier om jouself in die winkelvenster te sit, nee? Maar terselfde tyd, ek scroll die op my sociale media, nou sit like, oh, wow, Eddie announce, Eddie, man doen een show, hy vlieg alweer Joburg toe, dis een goeie manier om jouself ook depressief te maak, wil ek amper sê. En dis iets wat ek ook soms vind, is like, wow, jy plaas soveel druk op jouself, want al wat jy sien, is allemaal announce, jy weet, en dis, op een tyd het ek net, ek is in, ek post my goedjies, en ek is weer uit, want ek kan myself die heel dag, elke dag blootstel in dit, maar dis ook daar die element wat, ek denk ons as musikante vooral nie praat van nie, dat wanneer een mens baie blootgestel word aan sociale media byvoorbeeld, of jy is net in hierdie cirkels, man, joh, jy gaan hierdie ou, hy vlieg nou weer Vrystaat kunstefeest toe. Jesus, ek weet, dit was ek. Ja, Mr. National, ek het altyd gesê, ouwens wat so reg oor die land vlieg, is Mr. International. Mr. National. Jy is Mr. International. Maar jy weet, hy vlieg die ouwe, joh, en dis makkelijk om te verval in daardie patroon van, oh man, ek weet, dit was ek. So, ja, baie belangrik wat jy daar noem, dat kry vir jou iets om aan vast te hou, man. Kry vir jou iets om jou deur te draai in daardie tye, wat groter is as jy, en wat breer is as jou eie headspace, wil ek amper sê, want dit is baie makkelijk om net in daardie cyklus te verval, en jouself jammer te kry. En nou is ek maar net in hierdie cyklus van selfbejammering, en as jy in daardie cyklus is, dan is het baie moeilik om kreatief te word, is baie moeilik om met ander mense interaksie te heen, en so gaan jy net achteruit. So, ja, baie belangrik wat jy daar genoem het. Net om by te add, Jerome, dit is iets wat ek gehoor het eentje, en ek dink dit is perfect, because, soos jy sê, as baie daar buiten, en Jaco Gendraai is mense beter as jy, en mense doen dinge op een next level, en jy wonder soms, jong, hoe kan wat ek doen, een effect maak jy so? Raak, hoe maak, you know what I mean, jy bestaan wat ek daarom sê? Ja, absoluut. So, vir my was het toe ek dit gehoor, dat besef ek, ja, die moet actually deel met mense, want die ookie, hy het een interview gedoen, en hy sê dat, op die interview sê hy, wat hy soms doen, as hy iemand, hy het een klomp musicians op sy feed,
Maar als hy na iets kyk in die video van die persoon is so goed, maar hy is so goed dat hy jou naar voel. So goed is hy, dat hy jou naar voel. So, wat hy dan maak, if wat hy, is hy kwaad wel nie, wat hy aanvreemdel net. En hy sê, hy het begin doen met een persoon, toe die next persoon, because hy het begin besef, die moment dat hy die gedoen het, het relief presen van hom af, man. Mm. Because hy voel dat nie, hy moet ophou met die nie, because somtijds, ja, so baie buiten, soos hy sê, jy kan jouself siek maak van, jy kyk te veel wat daar rondom is, en jy discourage jouself, om te sê, joh, wat gaan ek nog doen met dit, jy raad, jy is soveel baie mense wat beter dinge doen, so jy, doen die exercise, as iets vir jou voel, en jy voel, kyk, maar die persoon, hoe dat sê, die persoon sy existence, is te veel vir my. is nothing on the person, is maar net vir jou, like, your sanity, om te sê, unfriend, of block, of, you know, because ek besef, ek die sê, wat het my gebeur, ek het hy baie gedoen met myself, en is so weer dat hy gebeur altijd, wanneer jy, sukkel, man. Jy sukkel. Nou sien jy, vir die oomblik, die moment dat het goed gaan met jou, en jy gaan voor en toe, jy sien nie die goed in. En moment jy bereis het, en jy klomt het op jou handen, jy werk hier, en jy sien ander musicians doen. En somtijds is het even, you know, nie alles is real op Facebook. Dis hype, dis Facebook hype. You know what I mean? Yeah. Somtijds doen hy ouwe gig, ek het al paar gigs gedoen, dan word ek hier betaal vir die gig, maar het lyk so levies, jy sal denk het baie gejaar gekry, want dat is wat jou mind vir jou sê, wow, jy het muziek baie gejaar gekry vir die gig, en daarom was ek hier betaal, en ek iets gedoen as een favor vir iemand. Maar net hoe ek het promoted op Facebook, lyk het vir jou soos ek een gig gedoen het. You know, dat is wat ek try om te sê, because mense perceive moest nou, you know, en ze maken je steekjes aan. So, dus ook om ik begin, ik dezelfde exercise te doen, en jullie zal nooit weten wat de verlichting het is om met Facebook te gaan, en ik zal net normaal mensen goed te kijken, en niet dat jy nie belang, ja, soms is het goed, dan ga ik op YouTube en ik kijk wat daar buiten aan gaan, maar ik maak het effort om dan niet te veel van te kijken, om het net op een certain level te houden, net om het genoeg over mij te inspireren. Maar niet tot op een punt waar het voor mij de scar is. En ik denk dat hij balance moet een mens vind, you know. Ja, ja, baie goeie punt. Ik tel het thema op en wat is nou vanavond alles oor praat. En wat ik sien is dat jy is in beheer. Mm. Jy is in beheer. As of het nou sociale media is, of het nou jou eie toekomst is, of het nou is hoe bezig jy is, of hoe bezig jy wil voorkom. Om jouself nou te adverteer en so, jy is in beheer, en dat is goed wat jy moet doen as individu, en die volgende persoon, miskien gaan hy jou help, of miskien gaan hy jou nie help, maar wil jy redig die kans wat, waar jy gaan 3 maanden, 6 maanden, 1 jaar weg, jare weg, vir iemand anders om iets te doen vir jou, en dan intussen kon jy nou iets vir jouself gedoen het, wat jou dalk op een plek geplaas het, waar jy nie voorheen was nie. Eddie, dit bring my nou baie interessante vraag. Ek het hierdie antwoord hier nie. Ek verwag nie noodwendig dat jy al die antwoorde het hier nie, maar ek dink is een baie goeie gesprek vir ons om te het. En dit gaan oor 2021, jy het gepraat van planne, vooruitsigte, jy wil jou school vorentoe vat, jou muziekskool, jy wil bietjie gaan studeer, jy wil een EP vrystel. Hoe beplanne mens vir 'n toekoms, wanneer ons in 'n tyd is waar dinge meer onzeker is, as wat het seker ooit van tevore was. Ja, jy maak een goeie punt, wat jy praat van, net jou vorige sentence, wat jy gesê het, dat jy is in beheer, en soos ek ook al voor in gemeenten het, dat soos jy moet dinge sien, soos het, kyk, het hoef jy noodwendig so te lykie, wat jy moet kan sien, wat hy dan kan bekom, selfde soos, as jy iets plant, jy saad in die grond, jy weet, hy is een tamatiesaad, oor een paar maanden, hy gaan een tamatieboom wees, right? So, jy, wanneer jy het koop, koop jy moes in een pak, en een saad, hy kom nie so maar een tamatieboom uit die, right? Sal kwaai gewees, maar dit kom nie so uit die, so, jy sien hy ding, en jy koop hy met die verwachting van, ek gaan een tamatieboom kry, en ek denk, jy sê al die, uitsig het ek oor my leven, ek sien, dinge soos ek hoop het gaan wees, en omdat ek vertrouw op hoor iets as my,
Ik vertrouw in die Here, so ik los mijn plannen bij hom, whatever ik dus wil doen, you know. So mensen geloven in de law of attraction, whatever jij uitzet daar, so beter, dat gaan jullie ontvangen. Yeah. Ik manifest, ik manifest. Dat is die big thing. You know what I mean? Ja, yeah, so, in whichever way, whatever zij willen tetsen aan. Maar dat is een wat dingen wat voor mij helpt om even soos een jaar, soos 2020, om te apply bij je university. En niet eens weten hoe gaan 2021 wees. Maar men hy hoop van, you know what, we continue and we keep on pushing. Because, soos jy sê, ons niemand het die antwoord daarvoor nie. Ek wing het maar net soos ek aangaan, you know, en ek is lucky om mensen soos jy te ontmoet wat paar stepjes voor mij is, wat ek kan nou weer iets van kry en leer en hoe jy dinge, jy weet seker, ek begin nou veel baie vraag, maar is omdat jy sal stap voor my en ek identify, jy is een bietjie voor my, so wat ek kan, wat kan ek ontvang by daarom, of wat kan ek steal by daarom, in a good way. Ja, yeah, steal like an artist. You know what I mean? Ja. Yeah. Met die oog of iets wat daarom sê, you know what I mean? Wat vir my gaan tot die next level, of die pad vir my net korter kan maak. So, vir my, wat ek, dat is al wat ek van my kan op sê, we have to look at things as if though it is, you know? Soos hy ding sê, you have to fake it till you make it. In a way, it's a weird statement, but ja, ek lewe al soos ek het al het al. Ja. Yeah. I'm living in, like, soos Things Academy, a groot academy, ek lewe al soos ek successful is, you know what I mean? Nie bo my mensie, but ek, jy moet jouself in die mindset constant, daar moet die option visie, is net die wat jy sien, en you have to have that tunnel vision, jy moet net die sien, en zoom in, soos my pa altijd sê, daar is die plan B nie. Yeah. Plan A, and you make plan A work. Whatever you have to do, you can adjust it, but plan A. Do we disagree, to disagree, or whatever, but for me, there's only plan A, and they work tot plan A work. You know? Yeah, absoluut. Wel, Eddie, ek denk community is so belangrik, en gemeenskap, dit wat ons doen, man, ons praat, en ons wissel idees, en ons maak voorstelle, en teenvoorstelle, en ek weet ons twee, ons gaan nie altyd saamstem oor goed nie, maar ons praat goed uit, man, en dat is stimulerend, en is exciting, en dit rat jou net in jou denke vir daardie type lewe. Want nou operate ek soos een ou wat een plan het. Ek operate soos een ou wat ergens op pad heen is, want ons hou mekaar eerlik en ons hou mekaar skerp. En ek wil dan ook byvoeg dat om in die regte geselskap te kom is dan ook belangrik. En nie net tussen ouens te wees wat heeltyd net in die negatieve kyk en nie op plan het, maar as jy net klaar oor die situasie, dis so belangrik om ouwens rondom jou te het, wat dink soos wat jy dink. Nie alles mee saamstem wat jy sê nie, maar dink volgens die selfde patrone, soortgelijke denkpatrone het, so dat ons een taal kan praat. Want ek het ouwens wat dink soos wat ek dink, maar hulle gaan nie met alles saamstem nie. So ek wil net dit ook byvoeg. Eddie, dit was absoluut fantastisch, dit was so great om van jou te hoor, en alles wat met jy bezig is, ek wil net laastens luister by jou, mense wat geïnteresseerd is in Strings Academy, mense wat ook een bykie wil George Benson en touwwys wil raak, ouwens wat wil volg en kyk hoe vorder jou EP, en hoe kom dit van die grond af, en hoe stuig dit op hierdie jaar, en jou ander planne, mense net wat wil volg, of belangstelling het, en waar jy mee bezig is, hoe kan ons vir jou in die handen kry? Ja, so vir alle Strings Academy, kan jylle kom na ons Facebook page, Strings Academy SA, dit gaan jy alles kry oor Strings Academy, ons doek een YouTube page, wat ons lessons load op, so Strings Academy SA weer, en dan om alles Eddie te wil weer, dat ze even opvolg, kan jy na Eddie Strings toe op Facebook, en dan Eddie Strings op Instagram, so ja, jylle kan my haar volg, en navraag doen, ek is a baie chill person, so jy kan my inbox, of jy kan my message, whatever the case may be, ek is meer as happy om te reply en te respond na al die vraag, en ja, ek kyk uit om van julle te hoor. Cool, ek weet, ek gaan beslis vir my, die Strings tea en pastel, yay, dat is nummer 1, ja, eerste op my prioriteit, ja, ja, Eddie, baie dankie dat jy saam my uitgehang het,
Dit was redig great om te gesels en alles van die beste vir jou planne vir 2021 en voorbij dit. Hey, dankie Jerome, dankie, laat jy my geheer. Ek het 'n lekker tyd gehad.